Welkom by ons 40 dae pad van die kruis. Die weg, die waarheid en die lewe. Kan julle glo ons is by dag 7? Ons ken almal die verhaal van Jesus se vriend Lazarus wat gesterf het en vir 3 dae dood was. Maar dit is in hierdie verhaal waar Jesus verklaar wie hy werklik is. In Johannes 11 vers 25. Hy sê, ek is die opstanding en die lewe. En Jesus kom toe en eindig hierdie hartseer deur Lazarus uit die dood op te wek. Jesus se woorde verseker ons as Christene van die beloofde opstanding uit die dood, wat vir almal wag wat hulle geloof in Jesus geplaas het. Paulus herinner ons ook aan Jesus se woorde dat geloof in Jesus mense sterflike liggame transformeer. Ons lees dit in 1 Korintiërs 15. Die dood van 'n gelowige beteken die einde van 'n aardse bestaan, maar dit beteken ook 'n nuwe liggaamlike teenwoordigheid in die teenwoordigheid van Christus in die wêreld hierna. Gaan lees gerus 1 Tessalonisense 4 vers 13 tot 14. Elkeen van ons word gekonfronteer met die dood een of ander tyd in ons lewe. Ons moet net onthou, wanneer ons in Jesus glo, hou die dood geen vrees vir ons in nie. Mag julle geseënde dag hê. Tot weer sien.